My naam is Tannie Marlien van Leer Afrikaans 123. Vandag gaan ons 'n les doen oor plaasdiere. Hierdie les kan gebruik word vir graad 2, eerste addisionele taal, kwartaal 2. Dit is ook geskik vir die gebruik van lewensvaardighede en die aanleer van taal. Deel 1. Beeste. Skape. Varke. Pluimvee. Perde. Bokke. Volstruise. Die beesfamilie. 'n Mamma bees noem ons 'n koei. 'n Pappa bees noem ons 'n bul. 'n Baba bees noem ons 'n kalf. Beeste vreet gras. Hulle wei in die veld. Beeste herkou hulle kos. Koeie gee vir ons melk. Verskillende produkte word gemaak met melk. Roomys, yoghurt, kaas, botter en nog baie meer. Beeste word ook geslag vir hulle vleis. Mense maak droë wors en biltong van vleis. Van beeste se velle maak ons skoene en klere. Die kleintjie van 'n koei word 'n kalf genoem. 'n Koei loei of bulk. Luister mooi na die loei van die koei. Sy roep haar kalf. Kom ons lees die woorde. Koei, bul, kalf. Produkte wat ons van beeste kry. Melkprodukte, yoghurt, room, kondensmelk, suurroom, roomys, kaas, karringmelk, botter, maaskaas, sjokolade. Ons lees die woorde melk, kaas, room, roomys, suurmelk, maaskaas, suurroom, karringmelk. Kom ons lees weer die woorde. Melk, kaas, room, roomys, suurmelk, maaskaas, suur, room, karringmelk, karringmelk. Leerprodukte. Ons lees die woorde handsakke, handskoene, skoene, baadjies, belde, beursies. Kom ons lees weer die woorde handsakke, handskoene, skoene, baadjies, belde, beursies. Die skaapfamilie. 'n Mamma skaap word 'n ooi genoem. 'n Pappa skaap word 'n ram genoem. 'n Baba skaap word 'n lam genoem. Skape vreet gras en wei in die veld. Skape het baie wol. Mense skeer skape En die wol word gebruik om truie, jasse, kouse, serpe, komberse, handskoene, matte en ander wolartikels te maak. Vleisskape word ook geslag vir hul vleis. 'n Skaap blêr. Luister mooi hoe die ooi haar lammetjies roep. Kom ons lees die woorde. Ooi, ram, lam. Produkte wat ons van skape kry. Wolprodukte. Wol, wolmis, pantoffels, handskoene, truie, serpe, matte, jasse, kouse. Ons lees die woorde. Wol, wolmisse, truie, handskoene, serpe, jasse, matte, kouse, pantoffels. Kom ons lees weer die woorde. Wol, wolmisse, truie, handskoene, serpe, jasse, matte, kouse, pantoffels. Skaapvleis, skaapchops, skaapbout, lewer. Hierdie opname kan gebruik word in enige klas waar plaasdiere en hul produkte aangeleer word. Dit is nie net noodwendig vir graad 2 eerste addisionele taal nie. Dit kan ook gebruik word vir lewensvaardighede en taal. Geluide wat diere maak, kleintjies van diere, manlik en vroulik, maak van lyste, byvoorbeeld wolprodukte en melkprodukte. Onthou om in te skryf of te subscribe na Leer Afrikaans 123 se YouTube kanaal. Totsiens tot volgende keer.